Hierdie week op Suidooster. Frankie se verjaarsdag vat 'n skokkende draai. Sia maak 'n dramatiese onthulling wat alles kan verander. En Bridget staan voor 'n besluit wat die toekoms van die kerk kan bepaal. Jy wil nie hierdie week mis nie. Ek's Jacques en jy kyk TV Praatjies. Kom ons kyk wat wag in Suidooster van 27 April tot 1 Mei. Maandag 27 April. Maandag begin dinge op 'n ligter noot. Mike gee vir Justin raad oor Frankie se verjaardag, maar soos ons weet, loop dinge selde volgens plan. Kate is opgewonde oor haar vakansie, maar daar is reeds tekens dat dinge dalk nie perfek gaan wees soos wat sy hoop nie. Intussen probeer Sia dinge regmaak met Bridget, maar die groot vraag is, gaan sy hom vergewe? Dinsdag tref realiteit vir Kate hard wanneer haar bootreis totaal flop. Wat veronderstel is om 'n droom uitstappie te wees, verander vinnig in 'n teleurstelling. Angie begin inmeng in Anker se besigheid, iets wat beslis nie sonder gevolge gaan wees nie. En dan Sia roep 'n perskonferensie. Wat hy gaan onthul, kan alles verander. Woensdag 29 April. Woensdag is 'n groot dag vir Bridget. Sy moet 'n belangrike besluit neem oor die toekoms van die kerk en die druk is enorm. By Frankie se verjaardagpartytjie gebeur daar iets wat niemand verwag het nie. Justin ontdek iets skokkend en hierdie ontdekking kan groot implikasies hê. Donderdag 30 April. Donderdag probeer Bridget skadebeheer doen en stel voor dat Zoe eerder die ankermixer 'n skiep moet gee. Maar is dit die regte besluit? Gary is oortuig dat 'n Hollywood-ster op pad na Kaapstad toe is en Justin konfronteer uiteindelik vir Rian. Vrydag 1 Mei. Vrydag bring nog drama. Angie raak bekommerd oor Wade en dit lyk of daar meer aan die storie is as wat ons dink. Mike probeer die kantoor so bietjie bederf, maar dit eindig nie soos hy beplan het nie. En Gary begin twyfel aan alles. Hy is heeltemal ontnigter. As jy meer Suidooster updates wil hê, onthou om in te teken en die video's te like. Laat weet in die kommentaar, wat dink jy het Justin ontdek by die partytjie? Bly dramaties, ek sien julle in die volgende video.